Goeiedag en hartelijke welkom weer bij ons gemeente se aanlyn oordenking. Het is my groot voorreg weer om saam met jou te mag kuier, daar waar jy ingeskakel is vanoggend, vanuit jou huis of waar jy by die werk is, waar jy dalk saam met vriende en familie is, maar waar ook al jy jouself mag bevind. Hartelijke welkom, vrede en vreugde vir jou op hierdie wonderlike dag wat die Here vir ons geskaap het uit liefde en genade. Nou ja, dit voel vir ons omtrent of die winter nou hier in sy volle glorie is, so mens kan dit sien in die manier hoe die natuur ook besig is om seisoonaal te verander en sommer lekker koud. Ons is baie dankbaar vir die heerlike reën wat ons in ons area ontvang het so laat in ons reenseisoen. Alle eer aan die Here daarvoor. So gepraat van dankbaar wees en dankie sê, onthou volgende Sondag die 9de Mei het ons 'n spesiale erediens, 'n besonderse geleentheid. Ja, elke Sondag sê ons vir die Here dankie vir iets, maar ons rig hierdie erediens spesiaal in as 'n dank erediens en ons wil elkeen uitnooi om hierdie erediens by te woon volgende Sondag 9 Mei. En ons gaan regtig die geleentheid gebruik om vir die Here dankie te sê vir die reën en vir sy voorsienigheid dat hy ons dra, dat hy ons seën en dat hy ons gebruik om sy hande en voete in sy koninkryk te wees. So moenie dit misloop nie. Maak so lank 'n nota en kom woon hierdie besonderse erediens by. Ek wil vanoggend met jou 'n teksgedeelte kom deel daar uit die boek van Handelinge uit Lukas is die skrywer van hierdie boek. En wat vir my so mooi is, is dat Lukas het probeer, en ek dink hy het dit besef ook, Lukas het probeer om soveel as moontlik stories vas te vang van wat in die vroeë kerk aangegaan het en wat daar gebeur het. Ek dink die Here het dit op sy hart neergelê dat hy moes iets vasvang van die vroeë kerk wat hy dan kon gee en kon oordra aan die toekomstige generasies, die kerk van die toekoms, sodat mense die storie van die vroeë kerk, die storie van die ontstaan en die ontwikkeling van die vroeë kerk, dat hulle daardie storie kon onthou en vir die Here kon dankie sê vir daardie storie. Onthou, die vroeë kerk was 'n vervolgde kerk, moeilike omstandighede en so het die Here dit op Lukas se hart neergelê om soveel as moontlik van daardie stories vas te vang. So Lukas begin eintlik met sy evangelie, Lukas en Handelinge, wat eintlik een groot boek was, maar toe sit nou uiteindelik opgedeel soos wat ons dit nou vandag kry, die evangelie volgens Lukas en dan die Handelinge van die apostels. Maar goed, Lukas begin eers met sy evangelie en hy vertel vir ons die verhaal van Jesus Christus en wat Jesus Christus kom doen het. Lukas se evangelie staan ook bekend as die disippelskap evangelie. Wonderlike skryfwerk. En dan begin Lukas, hy sluit dan die evangelie af en dan begin hy met Jesus se laaste handelinge met sy disippels. En hy roep sy disippels en hy sê vir sy disippels, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Ons almal ken daardie bekende gedeelte daar aan die begin van Handelinge. En dan probeer Lukas om so goed as moontlik vir ons te vertel die hoofkarakters van die vroeë kerk van daardie tyd, Paulus en ons kan maar net so aangaan en aangaan. Ons gaan vanoggend by 'n besonderse karakter ook stil staan. Eintlik almal is en was hoofkarakters in daardie tyd. Die Here het almal op 'n merkwaardige manier gebruik, kinders van hom. Maar goed. En so probeer Lukas dan vir ons die storie, die kollektiewe narratief te vertel van wie en wat die vroeë kerk was. Nou vanoggend staan ons stil dan by 'n teksgedeelte daar in Handelinge hoofstuk 8. En jy kan daarin blaai in jou Bybel en watter vertaling jy ook al het. Ek het die 1983 vertaling hier oop voor my. Dit is Handelinge hoofstuk 8 vers 26 tot en met vers 40. En een van die merkwaardige karakters van wie ons hierso lees is Filippus. Nou net so interessant het om vir jou so 'n bietjie te lees
en 'n bietjie agtergrond te gee oor Filippus. Filippus was een van daardie apostels wat daarvan gehou het om grense oor te steek. Letterlik godsdienstig en kultureel. Nou letterlik bedoel ek, hy het daarvan gehou om buite die area van Jerusalem en Israel te beweeg, van so aard dat hy daarvan gehou het om na 'n moeilike uitdagende gebied te beweeg met die naam van Samaria. Ons lees byvoorbeeld daar in Handelinge 8 vers 5, lees ons so ietsie van Filippus daar raak. So het dit gebeur dat Filippus by 'n stad in Samaria gekom het en Christus daar verkondig het. Toe die mense hoor wat Filippus verkondig en die wonder sien wat hy doen, het hulle aandagtig na sy prediking geluister. Vers 7. Onrein geeste het met groot geskreeu uit baie mense uitgegaan en baie wat verlam en krepel was, is gesond gemaak. Daar was groot blydskap in daardie stad. So in 'n stad van Samaria, 'n stad, 'n area, Samaria area wat glad nie ontvanklik en goedgunstig was teenoor veral die leerstellings en die praktyke en die verkondigings van die fariseers en die sadiseers nie, en dan nou sommer uiteindelik ook nie noodwendig ontvanklik vir die verkondiging van die evangelie nie. Maar so het Samaria ontaard en die Here het vir Filippus daar op 'n kragtige manier gebruik. So het Samaria ontaard in 'n area wat so ryp was. Het was so 'n vrugbare grond gewees vir die verkondiging van die evangelie van Jesus Christus. So 'n wonderlike manier hoe die Gees van die Here daar ook gewerk het en mense opgerig het en mense gebruik het om daar ook die goeie nuus te deel met mense wat het nog nooit gehoor het, sodat mense tot bekering kon kom, hulle harte vir die Here kon gee en kinders van die Here word. En so ook die kerk van Jesus Christus in daardie tyd kon uitbrei. Nou een van die, ek wil dit amper noem, een van die mooiste en kragtigste verhale van die Nuwe Testament gebeur dan nou ook hier in Handelinge hoofstuk 8 vers 26 tot en met vers 40. En weer eens wil ek jou uitnooi om hierdie video sommer te pause en die teksgedeelte te gaan lees. Is 'n tamelike lywige gedeelte. Ons gaan dit vanoggend ook in die erediens met mekaar deel. Dis ons skriflesing, dit is ook ons leesrooster teks. Ons is in die 5de Sondag in Paastyd, so ons staan bietjie stil en ons dink terug oor dit wat Jesus vir ons gedoen het en in hierdie tyd ook, as so mense nou Bybels gesproke dink, voor sy hemelvaart, ons vier ook een van die dae hemelvaart en Pinkster is om die draai, was Jesus nog op aarde en het hy aan mense verskyn en mense geleer en was hy nog by sy disippels. So ons staan bietjie stil nog en dink na oor dit wat Jesus Christus vir ons geleer het, wat hy vir mense in daardie tyd geleer het, en ons sê vir hom dankie. Dankie daarvoor. Maar goed, pause hierdie video, lees die teksgedeelte, en as jy klaar gelees het, dan druk jy net weer die speelknoppie en dan gaan ons aan. Maar wat die mens nou hier teekom in hierdie teksgedeelte is, hierdie kragtige verhaal van Filippus, die apostel Filippus, wat 'n hart gehad het vir die area van Samaria. Hy kom daar in Samaria, in teksgedeelte sê stilpad. Nou hoekom het 'n stilpad is 'n pad van Gaza af na Jerusalem toe. Samaria was berug gewees vir aanvallers. Daar was gereeld aanvallers gewees op die roetes in Samaria en hulle het mense aangeval. Hoe sê hulle in Engels? Hulle het mense gemak, so hulle het mense geroof, mense beseer, mense geslaan en mense van hulle besittings en hulle geld geroof. So die Lukas kom sê vir ons hierdie pad, dit was daarom 'n stil pad, so dit was veilig geweest. Dit daar was nou nie enige aanvallers daar of so nie. Ek dink sommer nou aan die gelykenis van die barmhartige Samaritaan, nê. Daai arme man wat ook daar deur rowers aangeval is en op die ouene toe is die in die mees ondenkbare persoon op die ouene wat die Here gebruik het om hierdie persoon te help was 'n Samaritaanse man, 'n barmhartige Samaritaan. So het Jesus nou ook vir ons daar 'n kragtige geloofswaarheid en 'n geloofsbeginsel vasgelê. Maar goed, dit is nou
'n boodskap vir 'n hele ander tyd. Maar op hierdie stil pad, is daar nou hierdie Ethiopiese man. En hierdie Ethiopier lees ons daar was 'n baie vermoënde en 'n ryk man. Hy was in beheer van die finansies van die koningin van Ethiopië gewees. Maar ons lees ook daar 'n vreemde ding. Hierdie man was ontman. Nou goed, wanneer 'n mens nou daar in Numeri gaan lees, dan lees 'n mens daar in Numeri dat mense wat 'n geboortedefek gehad het of een of ander gesondheidsdefek gehad het of 'n afwyking gehad het, hulle was nie welkom gewees om selfs deel te neem aan die aanbidding in die tempel van God nie. So vreemde wette in daardie tyd, nê. Maar goed, nou hierdie man was ontman, so met ander woorde in terme van sy fisiese voorkoms, hy ook 'n afwyking gehad, 'n defek. So in beginsel was hy nie welkom om in die tempel te gaan aanbid in Jerusalem nie. Nou ons lees dan nou uiteindelik dat hierdie profeet was nou, hy was in Jerusalem gewees, hy het soontoe gegaan om te aanbid, en hy was op pad terug van Jerusalem af, was hy nou op pad na waar hy dan nou uiteindelik gewoon het, in Ethiopië. Nou, 'n vreemde ding is, hy was dan nou daar om te gaan aanbid, so mens moet jouself nou afvra, was die mense bewus van, was die priesters bewus van sy defek of sy afwyking, want as hulle bewus was daarvan, kon hy nie, was hy nie welkom om daar te kon aanbid nie, so was hy nie bewus daarvan nie, het hy gaan aanbid, of was hulle bewus daarvan en hulle het hom teruggestuur, en wat een mens lees ook eintlik, mens kom agter wanneer een mens hierdie teksgedeelte lees, dat hierdie Ethiopiese man, hierdie vermoënde man, wat eintlik met 'n tipe van 'n Ferrari of 'n Porsche van 'n wa gery het, en ek dink hy klomp manskappe om hom gehad en 'n persoonlike wag om hom gehad om hom te beskerm en om te begelei, mens kom agter dat hy amper teleurgesteld was en soekend was en die mekaar was en onseker was. En 'n mens lees daar byvoorbeeld, lees 'n mens daar so in vers 30, hoe dat die Ethiopier besig was om uit die profete boek Jesaja te lees. Nou wat gebeur nou is die Here lê nou dit neer op Filippus se hart om hierdie Ethiopier tegemoet te kom. En hy sê vir Filippus, jy moet na daardie man toe hardloop. En Filippus, wat daarvan gehou het om grense te oorskry, Filippus wat daarvan gehou het om buite sy gemaksone te beweeg, buite sy gemaksone te gaan, het hierdie Ethiopier tegemoet gehardloop, gesnol. En daar het hy, terwyl die Ethiopier uit die profeteboek Jesaja lees, vra hierdie Ethiopier uiteindelik toe hierdie wild vreemde man wat met een hengse spoed na hom toe aangehardloop kom, vra hierdie man toe vir Filippus, maar wat beteken dit hierso? Mens kan gelees daarso in vers 32 tot en met vers 33. Wie is hierdie man van hierdie voorspelling, hierdie profetiese voorspelling wat Jesaja gemaak het? Wie is hierdie man? Want ek dink dit wat die Ethiopier beleef het daar in die tempel in Jerusalem, ek dink nie hy was baie gelukkig gewees met dit wat hy daar beleef het nie. Dis nou my eie afleiding, my eie persoonlike afleiding, en jy kan met my verskil daarvan. En so lê die Here dit nou op Filippus die apostel, die een wat oor grense heen beweeg, uit sy gemaksone wat onmiddellik klaar gemaak het en onmiddellik gegaan het, nie eers vir die Here gesê het, wag Here, ek wil net eers my tuin nat maak, of kom laat ek net my tas pak, net padkos eers saamvat, dat ek het gou eers daar by die winkel aangaan en daarom net vir my water kry en 'n paar vrugte en 'n broodjie, want ek gaan daar miskien honger raak, hierdie pad kan lank raak nie, het onmiddellik klaar gemaak en onmiddellik het hy die Ethiopier tegemoet gegaan. En so gebruik die Here dan vir Filippus om die evangelie van Jesus Christus via die profeteboek van Jesaja, gaan lees 'n bietjie daar 'n kragtige gedeelte, die evangelie aan hierdie Ethiopiese man, hierdie ontmande man, hierdie verwarde, onsekere, verdwaalde, mismoedige man,
ja, wat alles in die lewe gehad het, gebruik die Here om vir Filippus om hierdie man tot bekering te bring. En daar gebeur het toe uiteindelik dat die Here het vir Filippus op hierdie kragtige manier gebruik, af vanaf vers 36 tot en met vers 40, en Filippus doop hierdie Ethiopiese man. Die man kom tot bekering, hy gee sy hart vir die Here. Hy word 'n kind van die Here. Die Gees neem vir Filippus weg. En die teksgedeelte is so mooi, dat die Gees van die Here het vir Filippus weggeneem. Die ambtenaar het hom nie meer gesien nie, en hy het sy reis met blydskap voortgesit. So om 'n kind van die Here te wees, om jou hart vir die Here te gee, is iets wat moet getuig van vreugde en blydskap, oorval met blydskap. En dan kan jy lees nou waar uiteindelik, waar vandaan het Filippus dan volgende gaan bedien en hoe die Here hom verder voortaan gebruik in sy koninkryk. Nou goed, wat moet ons dan nou vandag vir mekaar sê uit hierdie teksgedeelte uit? Die eerste gedeelte, vir eerste punt wat ek vandag vir jou wil kom gee is, moenie dink dat jy nie waardig genoeg is, dat die Here jou nie kan gebruik. Ek dink Filippus moes gevoel het, Here, o aarde, wat gaan hierdie ryk ambtenaar, wat gaan hierdie man vir my vra, hierdie Ethiopiese man? Maar hy het nie getwyfel in die Here se vermoë om hom te gebruik nie, en hom te seën, en om hom toe te rus met die nodige woorde en wysheid en insig om hierdie man tot bekering te lei nie. Die Here wil jou gebruik. Die Here gaan jou gebruik. Maak jouself bruikbaar. Stel jouself oop. Elke dag, waar jy jouself ook al bevind, stel jouself daarop in dat die Here jou iewerste in hierdie dag gaan gebruik. En weet dat die Here jou bekwaam genoeg sal maak in sy koninkryk, dat jy sy hande en voete sal wees. En wanneer hy jou roep, en jy sal weet wanneer hy dit gaan doen, jy sal dit precies weet wanneer die Here jou gaan roep om dit te doen, antwoord op sy roepstem. Moenie daarby verby kyk nie. Moenie sê maar, ach, die Here sal in elk geval iemand anders te gebruik om het baie beter te kan doen as ek nie. Nee, die Here wil jou juist in daardie tyd, in daardie spesifieke moment, wil die Here jou gebruik. Die ander punt wat ek ook vanoggend wil maak, soos wat ons dit nou uit hierdie gedeelte uit vanoggend aflei is, juist oor Filippus se ingesteldheid teenoor die bediening, maar ook teenoor die lewe en sy identiteit as kind van die Here. Filippus het daarvan gehou om grense te verskuif. En ek wil sommer vir jou kom vra, waar trek jy die grense in jou lewe? In terme van verhoudings, die samelewing, grense is nodig, ja. Maar hoe kan jy dalk grense in jou lewe verskuif, sodat jou verstaan van wie die Here is, jou verhouding met die Here verdiep kan word, versterk kan word, verbreed kan word. Dat jou uitkyk op geloof in die Here 'n ander betekenis aanneem. Hoe kan jy dalk by iets betrokke raak, 'n bediening by die kerk, of om iemand te help wat in nood is, of om uit jou gemaksone uit te gaan en iets te beteken vir iemand. Hoe kan jy jou grense op so 'n manier verskuif, dat jou geloof in die Here versterk kan word? Dat jou geloofskarakter versterk word? Dat jy sodoende ook dan meer sommer 'n wyser persoon raak en meer volwasse raak in jou geloof en jou verhouding met die Here? Dan die derde en die laaste punt is sommer die vraag, as iemand ooit by jou sou kon sit, en kom sit, en vir jou vra, maar hierdie man, soos wat die Ethiopier vir Filippus gevra het, toe hy uit die profeteboek Jesaja lees, hierdie man wat hierdie profeet van praat, wie is hy? As iemand vir jou kom vra, maar die evangelie, wat beteken dit? Waaroor gaan dit? Hierdie man Jesus Christus, wie is hy? Vertel my so 'n bietjie meer. Waar sal jy begin? Wat sal jy sê? Wat sal jou reaksie wees? Wat sal jou antwoord wees?
Ek wil jou uitnooi om weer hierdie teksgedeelte te gaan lees. En dan vir jouself op hierdie manier ook 'n antwoord te gee. En jouself 'n bietjie uit te daag. Probeer dit vir jouself te antwoord. Hoe sal jy reageer? Miskien in die week wat kom, gaan die Here jou gebruik om vir iemand anders dit te wys, al is dit nie deur woorde nie, dalk bloot net deur die voorbeeld wat jy stel of deur jou dade, dat jy dan ook so daardeur die evangelie van Jesus Christus, die kragtigste en die mooiste storie, ware storie wat nog ooit vertel is, wat nog ooit vertel sal word, verkondig sal word, dat die Here jou gebruik om dit ook aan iemand anders te vertel. Ek sluit af. Mag hierdie teksgedeelte in jou in hierdie week inspireer om te besef die Here gaan jou gebruik. Wees bruikbaar. Wees bereid om uit jou gemaksone uit te beweeg, grense te verskuif. En wees bereid en wees bruikbaar om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Amen. Het was lekker om weer saam met jou vanoggend te mag kuier. Dankie vir die voorreg om ook op so 'n manier te kan diensbaar wees. En my gebed vir jou is, mag dit vir jou in hierdie week wat voorlê, nuwe skoolkwartaal, ook wat aanbreek, mag dit vir jou 'n wonderlike en 'n geseënde tyd wees. Tot ons weer gesels. Totsiens.